Môre geliefde, baie welkom op hierdie koel maandagoggend. Ons dink vanmôre onwillekeurig sommer aan dit wat in die Midde-Ooste aan die gebeur is. En gister by die gemeente het ons gehoor van hoeveel van ons lidmate se familielede ook daar woonagtig is of op reis is, wat nie kan huis toe kom nie. En van die gevaar en die en nou ook die onsekerheid van hulle wat hier agter is. En dit het my net vanmôre weer opnuut laat dink aan hierdie woorde van ons Here Jesus Christus. As hy vir ons sê, let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie, hulle maai nie. En hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? En dan die woord wat ons vanmôre bespreek is die woord vrede. En dan veral ook die vrede van ons Here Jesus Christus. Liefde het ons op hierdie aarde geplaas, juis vir hierdie oomblik. Juis vir hierdie woord, vrede. Waar ek en jy vrede moet bring aan mense te midde van haglike omstandighede, moeilike tye, van tye van onsekerheid, waar mense se geloof getoets word. Op verskillende maniere moet ek en jy vanmôre net vir hulle bring tot hier waar Christus is. Hier waar hy nooit troebel water vir my en vir jou gee nie. En ek lees saam met jou in Johannes 14, daar vers 27 sê Jesus, ek laat vir julle vrede na. My vrede deel ek met julle. Ek gee nie soos die wêreld nie. Julle moenie ontsteld of beangs word nie. Ons as gelowiges is baie keer op die hardloop, baie keer besig. Baie keer moet ons dit en moet ons dat en ons moet 'n toekoms bou en ons moet, geliefde, wat die Here vanmôre vir ons sê, kyk na hierdie vers. Let op na die voëls. Hy sorg vir hulle. En hoeveel te meer sal hy nie vir my en vir jou sorg nie? Hoeveel te meer vir my en vir jou se familie daar in die Midde-Ooste? Vir die mense van die Midde-Ooste. Hoeveel te meer is God nie besig om in die wêreld sy vrede te verkondig en almal hardloop daarvan weg. Niemand jaag dit na nie. Mag dit vanmôre vir my en vir jou aan die hart raak, om te weet dat hy my en jou wil gebruik, om vir die wêreld daar buite te sê, hy sorg en hy gee vrede vir elkeen wat dit soek. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. In die donker wêreld skyn dan skyn jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus waar ons gaan of kom. As ons lig verduister, rig die oog op hom. Uit die hemel sien hy op ons neer. Laat ons skyn vir Jesus slegs tot sy eer. Geliefde, kom ek en jy maak ons gesindheid vanmôre anders. Anders as hierdie sterwende wêreld rondom ons. En kom ons gaan gee die vrede van ons Here Jesus Christus aan elkeen wat dit nodig het. Here Jesus, dankie dat ek u liefde ook met 'n wanhoopige wêreld vandag mag deel. Amen. Kom ek en jy gaan doen wat die Here van ons vra.